Het is een wonderlijke geleentheid wanneer kinders, wie sy ouers vir hulle lewe lang gebid het, op die eind een belydenis van geloof kan aflê. En ons het hier by ons die Rabboni klas gehad, het hy terug en vanoggend gaan Louis meer sy belydenis met ons deel. Louis, baie dankie. The mic, speak in the mic. Okay, got it. Hallo, my naam is Louis en ek is hier om voor die oomblik vir die gemeente my belydenis af te lê. Maar eerstens wil ek net eers my gunsteling versie lees. 1 Johannes 4 vers 16 sê, God is liefde en hy wat die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierdie vers beteken baie vir my en laat my net weer besef hoe ongelooflik bevoorreg ek is om sulke perfekte huisgroot te word en waar ek eerlik kan praat oor enige van my probleme en net so vol liefde kan wees en so baie liefde ontvang in die mooie huis. Dit is in hierdie huis waar ek God geleer ken het en baie spesiale verhouding saam met hom gevorm het. Daarom moet ek persoonlik dankie sê vir my ouers, want hulle het vir my ongelooflike ouers, omdat hulle so goed vir my is en so baie vir my beteken. En as dit nie vir hulle was nie, sou ek glad nie dieselfde persoon wees as wat ek vandag is nie. En is nie wat hulle bring, en hulle bring eintlik net die goeie uit my uit. Ek so lief is vir hulle. Daarom sê ek net dankie. Dankie omdat hulle my op die regte pad na Jesus toe gelei het en my gehelp het om daardie persoonlike verhouding met God te vorm. En nou, 17 jaar nadat ek gebore is, ek sal aanhou glo in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Omdat ek weet, God het my lief, en ek hom. Ek weet hy is, ek is sy seun, en ek sal nooit, en hy sal my nooit verlaat nie. En as ek een moeilike dag het, weet ek, hy is daar vir my, om my weer gerus te maak, en as ek alleen voel, weet ek, hy is daar vir my, omdat hy net lief is vir my, en vir allemaal. En daarom glo ek. Ek glo in die drie enige God, ek glo dat net deur Jesus sal ek die ewige lewe kan kry. En ek glo dat U, Jesus Christus, is my verlosser. Amen. Kom ons geef hom al een klap, dankie nie. Baie geluk, jongman. Ons wil vir sy ouers baie dankie sê. Ek dink dit is 'n wonderlike dag as jou oupa ook vandag het. Wow, great stuff. Okay, maar dit is wonderlik en dit is 'n getuienis vir julle. Baie geluk vandag. Ons gaan vir jou lied sing. 'N seënlied en dis dieselfde. Ek wil julle met julle hande na hom uithou en julle seën vir Louis gee. Louis.